Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie dat ek 'n oomblik van julle tyd kan neem om vir julle te kan bid vanoggend. So kom ons sluit die oë. Here, in Jesus naam, baie baie dankie dat U 'n nag van rus in ons lewens toegevoeg het. Dankie Vader vir goeie rus en dankie dat ons kon opstaan vanoggend met nuwe krag en liewe Here dat dit U is wat ons wakker gemaak het. Baie dankie Here. Dankie dat U reeds voor ons uitgegaan het om hierdie dag vir ons gelyk te maak. Vader, ek bid dat elke boetie en sissa 'n besonderse dag sal hê. Ek bid, liewe Here, dat hulle die goedheid en die guns van Jesus Christus sal ervaar deur hierdie dag. Asseblief, Here. Ek bid, liewe Vader, dat hulle sal kan getuig van u genade, van u seëninge, van u voorsiening in Jesus naam. Vader, vul hulle asseblief elke een met krag en met wysheid in alles wat voor lê vandag. Asseblief, liewe Here. Vader, sal U ook asseblief elkeen beskerm, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al doen vandag en hulle veilig bring waar hulle moet en wil wees. Asseblief, Here. Vader, dan bid ek vir elke een wat vandag by 'n nuwe werk begin. Vader, mag dit die begin wees van 'n blink toekoms. Vader, mag die bereidwilligheid en die gewilligheid wat hulle het om te wil werk, die rede wees hoekom hulle aangestel is. Vader, mag hulle positiwiteit bring na die werksplek. Ek bid in Jesus naam, Vader, dat Jesus wat in hulle is, 'n soete geur in die maatskappy sal bring, soos wat hulle in die werksplek is. Asseblief, liewe Here. Vader, dankie. Dankie vir werksgeleenthede. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Dankie, Vader. Amen en amen.